Asai, nou is altijd een voorreg om vanochtend saam met julle te kan kuier en so is so 'n bietjie nostalgies te raak. So ek hoop dat julle my 'n geleentheid sal gee en vir ons 'n geleentheid sal gee om so 'n bietjie nostalgies te raak. Ek besef dat dalk miskien skakel jy in en jy is nog nie heeltemal seker oor die impetus nie. Dan hoop ek dat jy in hierdie stories en hierdie ek hou daarvan om te praat van Kodak moments, nê? Dis daai foto oomblikke wat ons afneem, wat ons altyd sal onthou. Dat jy in hierdie foto oomblikke, hierdie Kodak moments, dat jy ook sal beleef en sal hoor van God se getrouheid, God se goedheid en net sy werking, nê? Sy sonder dat ons dit baie keer agterkom in ons eie lewens gebeur daar goed. En dis alles so 'n werking van God af vir iets later. En elkeen van julle wat vanoggend hierso sit, die Here het 'n plan gehad met jou. Hy het 'n plan met jou gehad van die goed waardeur jy is, jou talente, jou vermoëns. Hy het al die planne gehad en dit alles sodat jy ook in hierdie gemeente op 'n stadium 'n verskil kan kom maak. 'n Verskil kan maak in mense wat soekend is en in verhoudings en ek het hierdie pragtige mense saam met my op die verhoog en ons gaan so 'n bietjie nostalgies raak. Ons gaan so 'n bietjie mekaar sommer inchip as dit okay is. Kyk, daar is soveel memes deesdae uit. Ek kan imagine as ek nou hier misgesit het. Dit sou terwyl gesit. Maar ja, dit is lekker om dis vir ons lekker om 'n span bietjie te kan sit en ons so 'n bietjie 'n paar Kodak moments te kan deel. Nou, ons kan nie alles deel nie. Want as ons 21 jaar se Kodak moments moet deel, dan sal ons vir Cyril moet bel en sê Cyril, kondig nou grendeltyd aan. Nou, dat ons nêrens kan gaan nie, want ons het tyd nodig. So wat ons gaan doen is ons gaan so 'n paar oomblikke deel. En ek hoop dat jy hierso sit en dat jy ook 'n oomblik of twee sal onthou wat ons dalk nie eens noem nie, maar sal dink, "Jesus, daai oomblik, toe dit gebeur het of daai, wat dit ook al mag wees, dat jy dit ook net en in daai tyd sal dankbaar wees teenoor die Here." Nou, ek dink die belangrikste Kodak moment en ons almal het dit al beleef. Dit is nou wanneer jou kind gebore word of kinders, soos julle nou sal sê. En dis nou as jou kind gebore is, dan is dit nou, joh, daai is 'n Kodak moment, nê? Daai is nou 'n oomblik en ek dink dit sal reg wees as ons met Impetus begin se geboorte. Die 31ste Oktober 1999, toe begin ons daar in Homer West net hier so aan die kant in die skoolsaal en dit was 'n aanddiens gewees. En ek onthou daai maand wat opgeloop het. Was die praat die hele tyd gewees, ons moet net 45 mense wees. Gerrit het die hele tyd vir ons gesê, ons moet 45 wees, ons moet 45 mense wees, want die wetenskap sê, as jy 'n kerk plant, en dan nie 45 mense opdaag by die eerste diens nie, dan blykbaar dan werk die planting nie. So ons het duim vasgehou en ons het gebid en ons het gebel en ons het wat ook al, ons het alles gedoen behalwe rente kraut. Dit ons het net gesê ons kan nie dit doen nie. Dit sal 'n bietjie verkeerd wees. En ek onthou daai aand, hier begin ons en daar ry 'n kar in en ons okay, dis familie. Okay, ons gedink hulle gaan nie wees en daar ry nog karre in en ons is, dis die mense van Jeffreys Baai gemeente wat kom kyk wat ons doen. En die eerste kar wat ons toe nou sien wat ons nie weet wie hulle is nie. Ons is so opgewonde gewees en daai aand toe die diens begin, toe tel ons. Nou, ons tel nou nog. Ons het daar begin, ons moes nooit begin tel het nie. Maar okay, so nou tel ons. Joh, en jy tel. En sê, nee, ek krijg 43. Nee, tel weer. Oor. Het jy die oore? Ja, het jy oore? En ons tel en ons is so 47. Joh, ons high five. Ach, ons is so, ons gaan het maak. Needless to say dat die helfte van die crowd was familie. En vriende, en so, maar ons het nie gewaar nie, daar was 47 mense, en ons was baie opgewonde, en dit is nou waar Impetus begin het. En daar het die groot droom begin. Nou, een van die eerste mense, en daar was 'n hele paar mense, wat nou nog saam met ons gaan, of nou nog saam met ons reis, was Basil hulle. Basil hulle het ons heel eerste diens bygewoon, en hulle daar ingestap, en ja, ek dink ons moet na die video kyk, laat ons net bietjie kan hoor wat Basil se ervaring ook was van haar eerste diens, want weer eens net, daar het soveel mense in haar eerste diens opgedaag, wat die Here net weer eens gestuur het vir Impetus. Mense wat sulke diep spore in Impetus se geskiedenis geloop het, en tot vandag toe nog loop. So kom ons hou die skerm dop en ons luister bietjie wat Basil sê oor haar eerste diens. 'n Ongelooflike 21 jaar gelede, het ek en my vrou Avril tesame met ons tienerkinders Chantel en Rian
die stichtingsdienst van Impetus Gemeente in die schoolsaal van Womewes Laerskool bygewoon. Een leraar van die AGS Kerk het tydens hierdie geleentheid die herderspaar, pastoor Gerard Kriek en Liesel, aan die gehoor van ongeveer 40 mense voorgestel. Ja, natuurlijk na die eerste dienst, het jy natuurlijk nou die volgende dienste, en dan was het nogal baie snaaks om in die parkeerterrein te kom, 5 minute voor die dienst begin, en jy sien maar 4 of 5 karre. Daar was so een gesin wat een paar mense was, jy kan amper sê, as jy nie daar was nie, dan was die helfte van die gemeente nie daar nie. Dit is die type grapjes wat ons gemaakt het, die tyd. In die aard van die saak sou ons nooit kon dink dat hierdie gemeente so sou groei na dit wat ons vandag sien nie. Die Here het regtig uit wonderbaarlike maniere aan elke behoefte van die gemeente voorsien en dit alles spesifiek op die regte tyd. Ons is baie dankbaar vir almal wat bydraes gelewer het tot die sukses van ons gemeente. Nou, op daai stadium was daar ook nou 'n gemeente so 'n bietjie in die straat op gewees, daar in Cotswold in 'n skoolsaal met die naam van Houtkruis. En hulle het ook 'n hart gehad vir hierdie stad en vir mense wat by die Here moet uitkom. En hulle het hulle beste daar gedoen, en soos julle hoor, daai 3 of 4 karre, het was maar Impetus traditie, en ek sien het is maar nou nog een Impetus traditie, dat 5 minute voor die dienst is daar niemand nie. En dan sit, ek weet nie of het een of ander surprise, hier is ons oomlik moet wees elke dienst nie, maar ja, so ons was toe nou in die schoolsaal Homerwees, hulle was daar in Cotswold, en die twee gemeentes het een hart gehad vir die stad en probeer om hierdie stad en hierdie wel Afrikaanse mense te bereik en relevant te wees. En Koenie, wat by Houtkruis was, hy en Johan en Gerrit was goeie vriende gewees op TK of op die Theologische College, en so het hulle paie weer gekruis, en die Here het so begin bewerk, dat in hulle harte het begin lewe, dat hierdie twee gemeentes dalk miskien eerder al hulle mense wat hulle het, hierdie wonderlike mense wat sy harte reg is, dalk miskien eerder moet al hulle talente en al hulle energie eerder saamsmelt en dan so begin om vanuit een skoolsaal hierdie stad te bereik. En ons het begin om saam dienste te hou. Ek onthou, ons het op en af gery en dan is ons daar bo by Houtkruis en dan ry ons terug en dan hou ons weer dienst hier onder Homerwes. En het so bietjie so aangegaan en die gemeentes het mekaar ontmoet en dan was 'n braai gewees en 'n saamkuier, want een ding wat Impetus goed doen is, ons kan ons nou fees vier. So, en toe het het gebeur dat hierdie twee gemeentes een word en ons het nou saam smelt en saam met Houtkruis het daar klomp prachtige mense wat nou nog in die gemeente is en groot rolle gespeel het, selfs in die opmaak en die mooi maak van hierdie theater. Maar toe waren daar soeke ander mense, kyk, hulle was narre en circusdierkies en hulle was net oorals gewees, nee. So, en kom ons, hulle is nou nog oorals. Ja, en hulle kan baie praat per ty keer, baie. Hou nie, hierdie video, julle sal sien, hy is een paar keer gesny, want dit moes 'n 2 minute video wees, dit was soos 3 ure of iets. So, kom ons hou 'n bietjie dop wat Leslie hulle net vir ons te sê het oor daai saamsmelting. Ek dink dit was redelik intimiderend in die begin, want as 'n gemeente wat vir 'n klompie jare funksioneer as 'n gemeente, en dan hoor mense en dan sal nou sprake van hierdie ander gemeente wat wil inskakel of kragte saamsmelt, en toe die besluit geneem is, was dit dink een paar gewees om te sê, hoekom nie kragte saamsmelt nie, hoekom nie saam die werk in die koninkryk van die Here uitbou, maar net met almal se input by mekaar nie. Wat nie weggegaan het, die was nog steeds die opslaan elke sondag van die klanktoerusting en om kerk te laat gebeur. So, maar daarna het Impetus met Houtkruis daarmee saam 'n identiteit begin vorm wat rarig waar, ek dink die Here se intensie vir sy koninkryk weerspieel het om rarig vir mense om te gee en
Ons moet kyk na mense wat nog die Here ken en nie. Ons moet uitreik na mense op daai stadium nie eenvoudig om die Here staan en nader te bring. Dit gaan oor om saam met mense wat die Here dien, omgewing te skep waar mense kan inkom, veilig en maklik kan voel. En ek dink daai droom wat Impetus in die begin gehad het om 'n gemeente te wees wat mense aantrek, is toe meer gegroei in almal, selfs nou kry mense se harte om deel te wees daarvan en regtig uitverkoop te wees daaraan en daar's geen, ek dink daar's vir my is daar geen ander definisie wat 'n gemeente moet wees vandag nie as wat het is om mense in verhouding te begelei, om mense by mekaar te bring dat hulle dan met Jesus in verhouding kom staan. Ja. As ek nou dink, dit is nou ons verjaarsdag, dit is partytjie en dit is baie goed lesie as ek moet dink hoeveel partytjies julle moes opbreek op 'n sonoggend baie baie vroeg om die plek reg te kry om te kon kerk hou. Maar ja, met elke partytjie is daar clowns en goeie en aan die begin van Impetus was ek maar redelik die sonnaskool clown gewees waar ek ook al gegaan het. Kinders het groot geword op die stadium toe kry ons hoërskoolkinders toe besef ons hoorie nou moet ons met hulle iets doen en ek is toe nou aangewys ek staan nou af as clown ek mag nou die hoërskoolkinders daarom nou tent opslaan hier onder in die gang van die skool en dit gaan oor om plek te maak en vir almal 'n plekkie te gee in die son. Maak nie saak hoe jy lyk nie, maak nie saak hoe jy ryk nie, maak nie saak waar jy bly nie. Jesus is lief vir jou en by Impetus is daar altyd 'n plek vir jou. So ja, so het ons as gemeente ook gegroei en ons het ook kans gekry om met ouer mense en met almal te kan werk, net so. Jy het nou ge-upgrade, jy is nou al by gebed en verwelkoming, so ek weet nie waar ons eindig met jou dan nie, maar jy is besig om die trappies te klim. Maar ja, ons ja, ek dink net daar is soveel mense wat sulke groot en diep spore al geloop het. Nou toe die smelting, wel obviously die gemeente begin is, was al groot drome, maar met hierdie smelting en alles wat saamgekom het, die twee gemeentes wat saamgekom het, het daai die groot drome en groot verwagtinge en groot geloof gebeur. Maar voordat dit nog gebeur het, was daar twee pragtige mense. Weet jy, sout van die aarde mense, daar down under, soos hulle sal praat, in die Aussie land. En jy moet dit net, ek moet dit net noem, want hulle was toen daar by Hillsong. Kyk, hulle het toen nou daar gaan bietjie meer leer, maar die Here het 'n plan gehad, hy het geweet, hierdie gemeente gaan mense nodig hê, wat so bietjie die fynere details kan raak sien, en toe stuur hy hulle nou down under, daar na die Aussies toe, om te leer hoe om dit te doen, ek of iets, of hulle net gaan vakantie hou. Ek, hulle sal het gaan leer, ek dink het was vakantie, maar hulle is nou daar so, en die Here is besig om toe met hulle te werk, sonder dat hulle het weet, hoor hulle toe nou van hierdie gemeente Impetus, wat momentum beteken, en hulle hoor van hierdie gemeente wat momentum optel, en hulle kom keier vir ons, hulle kom koekeloer, wat ons net dat hulle vir Hillsong kan sê, wat om te doen, en hoe om het te doen, wil hulle kom leer, en ek wil nie, julle moet dalk miskien so 'n bietjie vertel van hoe julle hier aangekom het, want dis 'n Kodak moment, dis 'n groot Kodak moment in Impetus se geskiedenis, dat hierdie twee mense hier gekom het, en vertel ons so 'n bietjie daarvan, ach, moet nou nie uitbrei oor die prachtige, wonderlike jong man wat julle ontmoet het, en jy weet, moet nie daar nie, bly maar by Impetus. Ok. Ek onthou so, daar die aand, dis die 19 December, wat ons kon kuier het, Johan Serfontein, wat een van die pastoors wat die gemeente begin het, was 'n baie goeie vriend van ons, en die, ons het in die tyd wat ons terug was in Suid-Afrika, het ons al ons vriende besoek, en hy was toe nou een van die vriende, hy en Annette, en hulle jong sienkie, en klein babaatjie, so hulle het, wat ons so getref het, is dat hierdie mense, beide hulle en Gerard Kriek, hulle het met kinders hierdie gemeente kom plant, so dit is nie asof hulle net twee monde gehad met te voer of een nie, hulle het geweldige geloof gehad om hierdie gemeente te begin, en dit was vir ons amazing dat mense soveel geloof kon hê om 'n nuwe gemeente te gaan in 'n ander stad waar hulle moes albei gesinne moes trek hiernatoe. En ons was baie nuuskierig oor hoekom sou mense dit wou doen. En ons het kom kyk wat hulle doen in daai sonnaand aan toe ons nou hier aankom toe sê Johan, okay, ons hoek nog nie 'n basgitaarspeler nie. So my eerste rol toe ek nou in Impetus was basgitaarspeler in die gemeente. En daai aand speel ek toe nou basgitaar en ons oefen en ons is nou die groepie saam en ek onthou toe nou ook die mense wat saam gesing het en ons het op 'n, dit was 'n beige mat gewees wat ons op gestaan het voor in die saal. Wat so vuil geword het dat hy brein geëindig het. Hy,
Annikie. Die beige mat het ons al nou opgestaan en die aand was daar, ek dink was 35 mense of soiets gewees die sonnag aand in December. En was het een klein groepje mense, maar die passie waarmee die mense die Here aanbid het en die passie waarmee hulle hierdie ding gedoen het was vir ons fenomenaal gewees. En ek het in hierdie week het ek met Johan gepraat en hy sê hy onthou van die aand dat ek het nie ophou vra nie. En toen aan denk ik, jy sal, ek het omtrent baie vrae gevra, want ek wil weet, hoekom is het dat mense bereid is om groot gemeentes waar vanaf hulle kom, op te gee en een klein gemeente, een klein begin hier te maak van regtig niks af nie. En dit was vir my net fenomenaal gewees en iets het daai aand het my hart gegryp, daai aand toe ons in daai saalkie sit, op die stoele wat Annikie, ek denk jy het meer daarvan te sê van die stoele waarop ons gesit het. Sê manne, maar kan ek maar sê, dankie. Julle gaan hoor, ons praat baie oor stoele vandag, dit is nogals vir my belangrik. Ek wil net sê, die stoele waarop julle sit, het ek persoonlik getoets. Dit moes die regte lengte wees, sodat kort mense kon sit, en die regte rug vir lang mense, en dit was nie bestel voordat ek het nie goed gekeer het nie, so julle kan nou die tyds my dankie sê. En dit is rarig waar, dit is nie eens een grapje nie, Dit is waar. So soos julle kan agterkom, Eugene is altyd die stabiele kant. In ons verhouding ook, hy is my stabiliteit, ek is maar die enetjie wat maar bietjie aan die kant toe gaan altyd. So vir my die eerste aand wat ek onthou so goed, en ek wil graag julle met dit visualiseer, want is nogals belangrik dat julle dit sien, is toe ons nou in hierdie skoolsaal instap, toe is daar, ek dink so 15 stoele aan elke kant gepak, so 15-15 met 'n maaikie, en dan is daar 'n mat voor. En dis nou die beige bruin mat wat ons nog onseker is oor die kleur. En aan die kante, nou die mat is die stage, okay? So daar's nou mense wat nou daar staan hier voor wat nou eintlik vir ons die praise and worship lei. Maar langs die mat, in die twee hoeke, is daar toringsgebou met stoele. Stikkende stoele. So jy sien die pragtige band, die beige mat, en twee torings van stikkende stoele. En dan was daar 'n baie oulike jong oukie wat somtrent 18 jaar oud was, nee? Neem ek aan, toe ons hom leer ken het? Ja, ek dink hy was 19, maar who's counting? Okay. Vreeslike jong oukie wat in sy ywer, want onthou dis 'n groot saal wat gevee moet word, nee? Dis nie net sommer net van vee nie, dis 'n groot saal. En hy het al die vullis wat hy kon in die hande kry. Onder daai twee hope stoele voor in gevee. So dit lyk mooi hoor. Nou sit ek kom van Hillsong af, soos julle nou gehoor het, van 'n baie mooi gebou af. Ek bedoel, Eugene het elke sonderdag aand die kerk gesuig, so ek weet dit was 'n skoon plek. Nou kom ons na hierdie plekkie toe en ek sit en ek kyk hierdie story so. En ek onthou, toe ons ry na die tyd, toe sê ek net vir Eugene, die Here weet hierdie mense het hulp nodig. Ek het nie geweet dat die Here my in gedagte gehad het nie. Maar ek sê julle nou daarvan vertel. Toe ons nou terug is in Australië, want ons het nou in het tweede jaar wat ons by die college gaan leren daarso, het impetus in ons harte geblei. Ons het met Johan contact gehou en die mense hier, en iets het regtig in ons harte gebeur daarso, en op een stadium dan roep die college principaal jou nou in en dan vraag jy, okay, wat wil jy volgende jaar doen? En ons sê toe vir hom, daar is een gemeente in Port Elizabeth wat in ons harte bly. Ek moet ook sê, in daai tyd was daar kanse vir ons gegee om in Australië te bly. Die gemeente daar, Hillsong het vir Annikie een pos aangebied en hulle sou vir my een pos skep by 'n ander plek. En hierdie is voor ons neesig op so wortel gehou om daar te bly. Maar ons het gebid en regtig in ons harte gevoel dat die Here lei ons om terug te kom Port Elizabeth toe. En ons het Johan laat weet, en hy kon het nie glo nie, want hy sê, julle is mal. Ons het nie geld om julle te gee nie, hier is niks, hier so nie. Julle gaan moet vir julle self sorg as julle hier naartoe kom. Hier is al reeds twee pastore hier so, en een jong man wat sy oog op die bediening het, en nog iemand, Gawi, wat nie vanoggend nou, hier so is nie, ek hoop jy luister, Gawi. Hy was ook in die gemeente betrokke, so daar is mense waarvoor gesorg moet word, en voor ons in die reis staan, maar julle is welkom om te kom, julle gaan het vir julle self moet sorg. Maar ek onthou net hoe ons gekom het en die Here in elkeen van ons behoeftes, myn Annikie se behoefte en toe nou Manisha, Annikie het swanger geraak met Manisha in daai Februarie maand ergens,
en hoe die Here in elkeen van ons behoeftes voorsien het en ons nooit honger gelei het nie, maar daar altyd genoeg was vir ons en hoe die Here voorsien het en die gemeente net gegroei het en Leslie en Lynette wat ons ook in die tyd ontmoet het en Houtkruis en daai wonderlike mense en Lynette, as baie mense wat nou my gedagtes opkom, waarvoor ons so lief geraak het. Ek dink Annetjie, jy het gepraat van iets hoe daai mense in jou hart ingekruip het in daai tyd wat ons hier was. Ek weet nie iets daarvan wil sê. Ja, iemand wat baie diep in my hart ingekruip het op daai stadium toe ons net hier gekom het was Ankie, wat daar so sit. Sy regte naam is Andrie. Ek weet nie hoekom ons hom Ankie noem nie. Daai tyd was hy jonk en mooi, nou is hy net mooi. Maar net om terug te kom na die stoele toe, dis hoekom Ankie belangrik is want toe ek nou terugkom hierso en toe nou besef dat dit gaan nou nie net stoele uitpak wees nie, dit gaan 'n uitsoekproses wees van stoele. Dis nie so eenvoudig om net stoele daar te sit nie. Dis 'n skoolsaal met 500 stikkende stoele waarvan ons dan 100 minder stikkende stoele moet uitsoek. Die 400 stikkendes kom aan die een kant van die saal gepak en die ander 100 kom aan die ander kant van die saal gepak en dan uit die 100 uit mag ons dan 40 in die saal in die saal sit waarop die mense dan kan sit. En Ankie was ons hoofpakker en hy het toe sommer vir ons wat ons noem 'n setup team begin, want hy moes toe nou vroegoggend daar wees en hy moes vee dat dit klap elke sonoggend. Bram gaan vir julle vertel oor hierdie gelyk partykeer. So in die stoelepakproses raak ek toe swanger, so dis nogals interessant, want dan hardloop ons badkamer toe en ons, as jylle al swanger was, dan sê jylle weet, vrouens raak naar, en dan gaan soek jy verder stoele uit, en dan pak jy die stoele, en so, en ek sal nooit vergeet, die een sonoggend het die tannie na my toe gekom, en toe sê sy vir my, sy is so ontsteld, want sy het al sy kouse geleer, en sy wil asseblief vir die kerk met haar refund vir nuwe paar sy kouse op die stoele, wat ons toe nou uitgepak het. So stoele was 'n groot deel van my story, maar ook die mense wat in my hart ingekruip het. Ek onthou ons coffee shop, soos wat hy vandag bekend staan, was 'n klein tafeltjie, nie eers 'n lang tafel soos wat ons vandag het nie, 'n halwe enetjie, met 'n tafeldoek oor, 30 koppies en rie koffie. Noem dit net dat mense net sal waardeer wat hulle kry as hulle weer daar buite kom. En daar was ook dan mense wat opgestaan het en gesê het, ons wil graag deel wees van hierdie spanne en ons wil help. En hoe dit gegroei het en as ek vandag terugkyk, 21 jaar later, dan besef ek net, as ek toegeweet het wat ek nou weet, sou ek weer ja gesê het. Maar ek dink die ding wat ek die meeste besef is, dat as 'n mens die Here se hand styf vashou en hom toelaat om jou te lei, dan kyk 'n mens terug na 21 jaar en jy kan nie glo dit is wat jy beleef het nie. Stories het ons baie, maar die liefde wat ek het vir die mense by Impetus, kan ek nie in woorde omsit nie. 'N vriendin van my het eendag vir my gesê, sy was my geestelike mentor, het vir my gesê, mense raak soos bloed van jou bloed. Toe dacht ek, ja, 'n bietjie dramaties. Ek moet vir julle sê, ek dink mense raak soos bloed van jou bloed. My bloedfamilie het Impetus geword. En ek waardeer die 21 jaar wat ek saam met julle kon gehad het. Ek wil aansluit by die mense waarvoor ons so lief geraak het. Hierdie span wat hier bo sit, Bram en Vanessa en hulle kinders en Steve en Chantel en Diran, hulle het soos familie geword en hulle is net twee gesinne wat soos familie geword het. Julle het soos familie geraak vir ons. En wat vir my hierdie tyd van Impetus, van die heel eerste diens af David Basil van gepraat het, nou, die navorsing sê ook, dat jy begin nie in gemeente aan die einde van die jaar nie. Jy begin aan die begin van die jaar. So, Impetus het daar groot fout gemaak. Maar, wat so wonderlik was, is dat in die fout wat hulle gemaak het, die regte mense by die gemeente uitgekom, want dis op daai stadium wat hulle in die gemeente gesoek het, want hulle was sonder 'n kerk gewees. En die regte mense het van die begin af elke keer by Impetus bygekom, altyd het die Here die regte persoon op die regte tyd voorsien, en ek dink tot nou met die bouproses het ons dit gesien, dwars deur die tyd. Die visie van die Here, deur van die begin van Impetus af tot nou toe loop heeltyd deur. En dis wat my so ongelooflik is. Nou, in my defense, Bram, ek voel net ek moet myself verdedig hierso. Wonder ek nou net, daai jong man, was hy net gehoorsaam? Weet, wat hy nou daai vuil geitjies daar onder gevee het,
En hij was net gehoorzaam zodat mensen kon achterkomen, hulle het hulp nodig. Ik weet niet, ik wil niet te filosofisch raak of sê nie, maar ik wonder net dat jongman, of dalk was dat jongman net frieke 19 en hij het niet van beter geweet nie. Lui. Ja, want dan jullie, ik moest nog 3 projecten ook, nee, ik moest nog worship ook doen. Ik kan jullie daarvan ook een story vertellen. Want moet ik al 3 projecten kiezen, dan zijn daar op in scherm, en dan moet ik nou die. En dan bid hy, die begin hy die hier aan bid, dan vergeet hy my ding op te schuiven. Als nou klomp mensen waar ons is, is als een klomp kinders dat nou gaan, mama, wat is die transparant? Moet nie worry nie, gaan Google dit. Maar dan zit die transparant op, nee, en dan moet jy ons nou skuif. Waar die mensen die woorden kan hoor, en dan worship ek. So, dis ook maak nie op multimedia as jy, worship ek uit my hart uit, en as ek hoor, die mensen sing nie meer saam, dan kom ek achter, hulle weet nie wat het is sing nie, want ek, ja. Maar ja, Leslie hulle en Annikie hulle, en het bykie gepraat oor die saal, die saal en rechtpak. En oom Ankie, jy, ek weet nie of jy het sal onthou nie, maar dat was so Kodak momentkie, wat was nie lekker gewees, en was, ons het nou paar keer, dan stap jy in die saal, en dan is ons dan nou een trouwe, of een partijkie, en dan staan die tafels nou so. Nou, ek weet nie of jy al ooit in een plek ingestap het, waar die borde met koos wat nog nie klaar geëet is nie, en die glazen vol drank en goed is so gelos is op een tafel nie. Nou stap jy 6 uur in, en jy besef, oor 2 ure moet die band begin oefen, en oor 3 ure gaan ons kerkie so hou, en dan die plek ruik baie mooi. Hy ruik vars. En dan, toen stap ek en oom Ankie so een keer aan een badkamer in, en ons ruik so suur reekie. En toen was er nou iemand wat toen nou, dalk het hy corona daai tyd gehad, ek weet, hy was nie gezond nie. En oom Ankie, ek onthou oom Ankie is daar in, so goeie hartse wat hy het, hy is daar in, ons so 'n minuut en 'n half later is hy sê nie, hierdie kan een mens nie doen nie. So nou het ek een doekie daar om my gezicht gebind, nou moet ek hier so skoon maak. Was een handdoek? Was een handdoek? Man, ek was maarder geweest. Okay, het was 2 handdoeken, wat ook al. Nou is ek bezig om dit skoon te maak, en al wat ek met myself denk, terwijl ek het skoon maak is, ek denk, hoekom leer hulle nie hierdie veel, wanneer jy swaat vir 'n pastoor nie? So, maar ons het skoon gemaakt, ons het tafels afgebreek, en ons het kerk gehou, en Bram, dis eintlik 'n wonderwerk dat jy gekom het. Want daar was so een ochtend toe jy nou kom kyk het, nee, net soos julle, nee, het die Here weer in sy plan gehad toe die bees gekom het, om een circus tent op te slaan of iets. Want jy moet sien, hierdie is een circus, papie, hierdie is een circus. So ja, dit is een wonderwerk dat jy ook eindelijk gekom het, en het is obviously een baie groot Kodak moment. Ja, hoe my story met Impetus begin het, is ons was baie, baie gemakkelijk in 'n groot gemeente gewees, een van die grootstes in die land. Maar een hele ruk voor die tyd het die Here in ons harte iets begin doen dat ons moet iewers anderste. En so het ek nou deur kontakte of vriende toe nou gehoor van Impetus en hulle het my toe genooi om hier te kom preek en so aan. Nou daai spesifieke naweek het ek toe nou by Basel gebly en die sonoggend bring hy my vroeg kerk toe en die eerste indruk toe ek daar instap, die vorige aand, denk ek, was daar een trouwe. Ek denk het was een trouwe ja, of ja. Iets van die aard. Weer eens, soos Steve sê, ek en Ankie was 6 uur daar gewees, en toe besef ons iets groot moeilikheid, want die trouwe het toen nou opgeslaan, en die tafels ek weet nie hoe laat ek daar was, maar was nog steeds groot moeilikheid toe ek daar aankom. want toe ek daar instap, ek denk het was hier by 7:30 se kant, toe hulle die saal gedryp, so, weet jy, jy kan nie 'n triprojector of 'n skerm of iets opsit nie, want alles is laag en so aan, maar dit was nie net wit of swart of 'n mengsel van so iets nie, dit was al die kleure van die reënboog, dis hoekom ons sê, dit was daai sonnag die circus tent gewees. En ek het ook so by myself gedink, ah Here, hierdie mense het hulp nodig, want hulle het rond gehardloop en geskarrel, hulle wou seker my impress, ek weet nie, maar hulle het daar rond gehardloop en goed gedoen en so aan, en ek het hulle vreeslik jammer gekry. Ook nooit gedink dat ek nou hiernatoe sal kom nie, ek het nou maar as 'n geleentheid gesien om te gaan preek by 'n ander gemeente en so aan.
En in die tijd het ons toe nou na die kerk het ons bietjie saam gekeier en ek het toe nou huis toe gegaan en gedink, ai weet jy, ons het regtig 'n gebedsaksie nodig vir hierdie mense. Hulle het regtig hulp nodig. Hulle het regtig hulp nodig. En toe so 2-3 weke later toe kom hulle en sê nee, maar ons voel ons wil jou beroep. Ons wil hê jy moet die leier word van die gemeente. Johan en Gerard is toe weg op daai stadium. En in daai tyd het daar iets in my hart gebeur, nog voordat hulle toe nou gekom het en gesê het hulle wil my beroep. En ek sal nooit vergeet nie, ek was ek dink dit was 'n weeksaand gewees, ek is nie seker nie, was ek by my skoonpaale, ek en Vanessa, en ons het daai aand saam gebid oor die beroep. En ons het regtig nie in ons harte gedink dat dit is waar ons sou wees nie. Ons was baie gerieflik en gemaklik in die gemeente waar ons was en iets het net in ons harte gebeur en hulle het saam met ons ook gevoel dat hierdie is wat die Here oor ons pad gebring het. En daai aand ry ons huis toe, nou wat ek nie geweet het nie is dat hulle 'n kerkraadsvergadering gereël daai selfde aand en hulle sit en wag vir my om nou te sê ja of nee, ek kom of ek kom nie. En intussen gaan ons aan en ons bid daai aand. Ek dink dit was seker na 9 is ons toe daar weg en op pad huis toe, toe bel Eugene my nee. Ja, ons sit nou daarso en wag. Kan ek dit backtrack na die circus tent toe daai? Nee, hier is 'n belangrike een want wat my hart toe nou oortuig het dat hierdie ou die ou is dat toe hy instap en hy sien hierdie groot circus wat in die gang is. Die eerste ding wat hy gedoen het is, hy trek sy baadjie uit, daai tyd het pastoor nog baadjies gedra as hy kerk. En dasse, dankie Steve. En hy trek sy baadjie uit en hy hang het so oor 'n stoel en hy sê, hoe kan ek help? En dit het my net besef dat hierdie is iemand wat ons nodig het. Ja, en ons het toe nou daai aand, en net voor ek te bel toe Ronnie, wat ook, hoop jy kyk vanoggend Ronnie, en hy sê toe, ons gaan dan na plan B toe. Hierdie ou lyk nie of hy gaan kom nie. En ek sê nee, wag net. Dit is nog die laaste keer bel en dis toe nou waar die oproep antwoord. En ook, ons het nie 'n plan B gehad. Ons het nie 'n plan B gehad. Ja. Ons het gevoel die Here sê dis braam en toe dis dit. En my woorde aan Eugene was op daai stadium, ek het nie gedink dat ek het vir jou sou kon sê of dat ek hierdie woorde sou sê nie. Maar ons kom. En ja, dis hoe my storie begin. Dit was op speakerphone gewees. Toe hou ons party, hoor. Dit was daar bo in 'n boonste kamer. Dit het ek nie geweet nie. Dit het uitgemis op 'n partytjie, maar ons hou nou 'n partytjie. So ja, ek dink die belangrike ding wat vir my uitstaan in dit alles is hoe, en Leslie het dit ook gesê en ons het dit nou 'n paar keer gesê, is hoe vanat Impetus begin het. Elke keer wanneer daar iets nodig was, wanneer iets moes gebeur het, was die Here besig om mense voor te berei, hulle harte te verander, met hulle hart te praat, en so dat hulle moet kom vir die tyd soos nou. En is iets wat ons ook altyd die hele tyd by ons Impetus intro sê, is dat as jy deel van die familie raak, dan stuur die Here jou met jou talente, met jou bagasie, met jou vermoëns, met alles wat jy het, stuur hy jou hiernatoe, omdat hy jou hier nodig het, en omdat hy jou hier wil gebruik, en dieselfde ding het oor en oor en oor gebeur. Dis presies wat gebeur het met ons bouproses. Ek dink nog 'n Kodak moment van ons bouproses is in 2008 begin ons meer uit frustrasie uit as ons nou eerlik vanoggend hierso is. Uit frustrasie uit want ons het hierdie grond wat van houtkruis af gekom het, hoe die Here gewerk het, nê? En ons voel ons moet bou en ons wil graag bou en ons praat daaroor en praat daaroor en in 2008 loods ons die volgende hoofstuk. Maar meer vanuit ons frustrasie as van wat die Here gesê het op daai stadium. En die Here is eintlik so amazing, nê? Hy is so amazing want selfs in ons frustrasie en dit wat ons doen, kom die Here en hy seën ons nog steeds. Hy laat ons nog steeds finansies inkom, en, maar van daar af, die finansies kom in, maar niks anders te werk uit nie. En ons 'n worstel en 'n worstel en 'n worstel, op 'n stadium kom ons achter dat die wolkkolom is nie besig om te beweeg nie, ons moet rustig raak. En ons het nooit besef dat die geld wat in die volgende hoofstuk ingesamel word, gaan gebruik word en baie nodig wees vir wanneer ons later definitief gaan bou nie. En ons begin rustig raak en ons sê ons wag vir die wolkkolom
En in 2012 begin ons te besef, okay, die wolkolom begin beweeg en die navorsing word gedoen. Maar in die tijd is al klomp kundige mense wat deel raak van Impetus om te help, om te beplan. En al die plannen word opgetrek, hoe die gebouw gaan wees, functionaliteit, en daar word gemeentes besoek. En 2014 toe loods ons bouw elke druppel tel. En die amazing ding van dit is net dat in 2014 toe ons dit loods, toe is dit wonderwerk op wonderwerk, toe is al nie geworstel nie, daar gebeur goed sonder dat ons eers gedink het is nodig om te gebeur. En ons het al die wonderwerke wat gebeur, van reën wat val op die regte tyd, na mense wat staal gee vir die gebouw, van die siviele werk en die grond, wat is die kans dat Womer Park op daai stadium begin aanbou? En hulle het grond wat hulle moet uithaal, wat hulle moet skuif iewers heen. En ons begin bou en ons gaan, of maak gaan, en hy gaan toets die grond, en hy kom achter dat daai grond is die grond wat nodig is, wat ons nodig het om hier in te ry. En die amazing ding daarvan is, toe haal hulle die grond vir ons uit, en hulle ry dit vir ons aan, en hulle kon gooi het neer, en ons het nie 'n cent nodig gehad om eers te spandeer om dit te doen nie. En net so het die Here keer op keer op keer wonderwerke laat gebeur. En as het reg is met julle, gaan ek laat ons na Johan kyk. Na 2 weke is al die grondbasis in, en die masjiene het die laaste grond gelyk gestoot, en die roller loop, en Maak Matthys sê vir my, luister, ons moet nou 'n watertrok inkry om die spulletjie nat te spuit, sodat ons goeie kompaksie kan kry. En hy spesifieke middag onthou ek het ek met iemand anders dan gesels, en die wind het verskriklik gewaai. En ek het net in my gedagtes gedink, ag, wat is die punt? Kom ons vra die Here vir reën. Kom ons kyk wat gebeur. Regtig, 8,5 miljoen? Kom ons kyk of jy gaan reën gee. Ek is die middag weg. Die nag het begin reën. Nie donderstorms en swaar reën nie. Die volgende oggend toe ek met die skooter om die draai kom, was die operateur, die operator van die roller, al reeds op site gewees. En hy het al klaar 2 mil deurgehardloop met die masjien. Hy was besig om te kompakteer. Die ding wat my getref het was toe ek hier inry met die motorfietsie by die voorkant. Hier was nog die heining op. Wow! God se waterkar het vandag hier verby gekom en hier 'n stuk grond vir ons kom nat spuit. Presies die regte hoeveelheid. Nie te veel nie, geen verspoelings nie. Die roller kom daai volgende oggend net begin werk sonder dat enig iemand vir hom enigiets gesê het. Nou, hiervoor sal julle sien is al klipstapel. Van net 'n paar van die wonderwerke. Hierdie is om ons te laat onthou van al die wonderwerke wat die Here nou al gedoen het, van dat ons die ons bou geloods het. En selfs nou in die grendeltyd, selfs nou in lockdown in 2020, wat nogal redelike die mekaar jaar was, het die Here weer eens net nog steeds ons kom staan en ons verbaas met, want die boodskap wat ons gekry het is, hy gaan sy kerk bou. Toe die 8,5 miljoen aangekondig is, was die een ding wat ons gehoor het is, die Here gaan sy kerk bou, hy gaan ons saam nooi op die avontuur. En selfs nou in COVID, waar ons nie regtig baie kon doen, het die Here al klaar weer gekom en het hy vir ons 'n wonderwerk gedoen. En Brom, jy het 'n klip wat jy graag wil neersit vanoggend. Ja, ons gaan seker baie, baie ure nodig hê as ons vertel van al die wonders wat in ons bouproject gebeur het. Ek wil net so vinnig so 2 noem, is dat die eerste 2008 was daar 'n gesin gewees wat 1 miljoen rand gegee het. En voordat ons hier kon bou, het ons min of meer 1 miljoen rand nodig gehad vir die argitekspanne, vir die siviele dienste, al daai goed wat jy nie eers kon sien nie. Dit was eintlik vir ons baie ontstellend gewees om te dink daar was 1 miljoen rand gespandeer gewees en daar's nog niks bo kan die grond nie. En die Here het seker geweet op daai stadium dat ons daai miljoen nodig gehad het. Voor ons hier kon intrek, die heel eerste ding wat jy moet doen is jy moet die staalstruktuur opsit en dan kom 'n ander gesin, hulle gee 1.3 miljoen rand wat die hele staalstruktuur betaal. En so is daar storie op storie waar ons stoele moes koop, waar ons ek kan seker aanhou en aanhou vertel hoe die Here elke keer, daar's eintlik baie meer klip as net hierdie en hierdie gaan in ons tweede fase ingebou word in ons waterfontein. Maar in lockdown, julle weet, ons is nou weer besig met fase 2 se verdere gedeeltes,
is die volgende ding wat moet gebeuren, die ventilatie, wat nou verlengd moet worden naar die achterkant toe. Dis omtrent so 200.000 rand se werk. En ons allemaal weet hoe gaan het, die economie is sleg, ons kan nie regtig nou weer een bouwfonds loods in hierdie tyd nie, en ons het nou maar net dieren vertrou in hierdie tyd, en toe kom twee gesinne en gesamentlik van die 200.000 is alweer 90.000 rand wat gesponsor is, wat gesê het, ons sal dit vir julle gee. So dit is waar hierdie klip vanoggend gaan. Nou, ons begin toe nou die 15 Januari 2017. Begin ons toe nou ons heel eerste diens hier so hou, wat ek obviously een baie groot Kodak moment is, klomp trane, sweet, bloed, tanden wat geknars het. Het was nogal redelijk rof geweest voor dit gebeur het, maar die ochtend gebeur dit en ons kan hier so by mekaar kom en eweskielik begin die volgende seisoen en die volgende hoofstuk van Impetus. En ons twee mense wat het eintlik so mooi opsom, so julle kan die skerm vir my dophou. Daai eerste oggend was regtig fantasties. Ek was so opgewonde, ek het soos 'n klein dogtertjie gevoel. Dit was regtig asof dit my eie huis is wat ek die eerste keer instap, wat jy kan sien na al die bouproses en al die dinge wat daarmee saamgegaan het en partykeer die frustrasies om net hier in te stap en te sien hoe mooi dit lyk. Om al die mense te sien, dit was net, ek het nie geweet waar allemaal vandaan gekom het nie, en hoe allemaal ingepas het, en ons het daar achter gestaan, want daar was nie genoeg sitplek gewees nie, en hoe ons net rarig kon loof en prijs, en vir Here dankie sê, en die muziek was fantastisch, en alles het net so saam en uitgewerk, en dit was net een ongelooflike ervaring, en ek is so opgewonde om wat gaan gebeur, jy weet, hoe gaan die Here dit oortref, want dit was so amazing ervaring, en ek sien uit, want hy gaan het weer doen vir ons. Ek is baie opgewonde. Ek kyk uit, altyd terug, en dan kyk ek, wat was die doel van dit, wat ons wou bereik het. En ek dink, daai dag, het ek so intensief die gevolge beleef. Want die rede hoekom Impetus is om uit te reik na mense toe. En ek dink, as jy nie vir mense wat nie klaar hulle hart tevrede gegee het, 'n milieu skep waar hulle baie gemaklik en tuis voel nie, dan is dit baie moeilik vir daai mense om hulle net in die begin nie te kry. En die doel vir my van die gebou is nie dat ons nou mooi kerk moet hê vir ons om in lofprysing te hê nie, of om mooi preke te hoor nie. Vir my is dit, ons het ons doel bereik, want ons het 'n omgewing geskep wat mense na 'n plek toe kan kom waar hulle geestelik kan groei, waar hulle kan instap en dat hulle kan voel, wow, dit is waar ek wil wees. En die gevolg van dit dat hulle is, gaan wees dat hulle kan groei in hulle verhouding met God. En dit is eintlik hoekom die gebou hier is, om mense thuis te laat voel, sodat hulle kan het wat ons het. Ja, ek wil sommer dadelik aanhak by Kobie. Een van die mooiste stories wat ons het in hierdie gemeente is die feit dat hierdie gebou is regtig waar nie gebou net om mooi te wees nie. Dis gebou om mense se lewens te raak en te bereik. En ons het 'n kappel wat vanoggend in die diens is, en ek so dankbaar hulle is hierso, wat in hierdie gebou ingestap het, en hulle was 35 jaar het hulle in die kerk toe gegaan nie, want hulle het gevoel dat hulle nie behoort nie, en dat hulle nie thuis voel daar waar hulle was nie. En hulle het hier ingestap, en hulle het gevoel hulle thuis gekom, en hulle het nog nie 'n diens gemis, behalwe as hulle weg is vir 'n naweek of siek is of so nie. En dit is deel vir my van die getuienis van Impetus, is dat mense 'n plek vind waar hulle kan behoort, deel word van 'n familie, en waar ons saam kan gesond word en geestelik groei in ons verhouding met die Here. Ek dink ook een van ons Kodak moments is ons heel eerste doopdiens. Ek onthou hoeveel keer ons in die skoolsaal was en dan wou ons so graag gedoop het, en dan moes ons na iemand se huis toe gery om te doop, en niemand kon deel wees van dit behalwe na die paar mensies wat gegaan het nie. En die heel eerste doopdiens wat ons hierso kon hou, en daar soveel mense, dit was soos, dit het hiervoor, het allemaal gestaan en ons het gedoop, en arme Eugene, hulle daai een song seker 26.000 keer gesing net om deur alles te kom. Maar ja, daar soveel Kodak moments, en ek hoop dat elkeen van julle ook 'n oomblik het van wat julle hier ervaar het en wat die
Here hierso in julle lewens gedoen het. En ek dink die groot ding is hoe die Here net oor en oor en oor talentvolle mense gestuur het. 2020 kom Cyril en hy sê, dis lockdown. Niemand mag kerk hou nie, ons mag nie by mekaar uitkom nie. En weet julle wat my hart so bly gemaak het, is toe dit gebeur het, toe het die Here al klaar mense wat tegnies aangelê is en wat al gestream het en goeders al klaar in die gemeente gehad. Mense wat dadelik hulle hande opgesteek en gesê het, moenie worry nie, ons gaan aanhou kerk hou, ons gaan julle help, ons sal dit regkry. En julle weet hoe dit was, dat ons nie een Sondag nog steeds kon mis nie en ons nog steeds kon aanhou kerk wees. Ons is een gemeente van verhoudings. En die ding wat my die blijste gemaakt het, is dat selfs in grendeltyd, dat of het nou een SMS of een WhatsApp, of een Zoom, of een Teams, of een oproep, wat het ook al mag wees, een postduif, dat mense, niemand het gevoel, hulle is vergeten nie. Dat mense nog steeds geweet het, dat impetus lewe verhoudings en gee om. En dan het ons hierdie groot, groot voorraad gehad, en ek het hierdie klip hierso, en ons staan op noodfonds. En julle sal onthou toe ons begin het, ons het nog altyd 'n gemeenskapsfonds gehad, wat ons hierdie jaar verander het na die noodfonds toe. En in grendeltyd en in hierdie lockdown het mense deur baie moeilike tye gegaan. En ons het net besef as gemeente dat ons moet ons verhouding na buite, dit was eintlik ons droom vir hierdie jaar, is ons wil ons verhouding na buite versterk. Toe ons laas jaar by mekaar gekom en gesê het, ons wil meer in die gemeenskap, ons wil ons verhouding na buite leef hierdie jaar, dit was ons visie. Nooit besef hoe die Here ons eintlik gaan help in daai hele proses nie, want wat gebeur is ons mense wat swaar kry en het gaan moeilik met organisasies. En eweskielik begin ons hierdie noodfonds te bemark en te sê, luister, as jy meer het of as jy wil bydra tot die noodfonds toe, asseblief gebruik die noodfonds. Ons wil graag mense wat swaar kry help. Ons as gemeente saai 10% van ons inkomste in het in. En wat gebeur is, vanoggend kan ek hierso staan en hierdie is nie om te brak nie. Want het is nie ons nie, het is die Here. En ons is hier om vir hom dankie te sê vir sy getrouheid in ons gemeente. Maar hier is om julle ook te celebreit. Elkeen van julle by die huis wat gee, julle wat hier so sit voor my, wat gegee het vir die noodfonds. Ons het hierdie jaar die geleentheid gehad om in die moeilikste tyd van ons leeftyd, om oor die 300.000 rand al te kon weggee. Om organisaties te help, om mense in ons gemeente te help, om net te kan gaan en te kan sê, luister hier so, ons is 'n rivier, en ons wil net saai en ons wil net seker maak dat niemand verlore is nie. En ek dink ons kan definitief, ek wil dit hier so neersit, en ek dink ons kan definitief vir die Here 'n groot handeklap gee. Want, ek dink dit is nogal groot, en dit is nogal amazing. En ek wil afsluit met die gedagte dat 2020 was 'n moeilike jaar. 2020 was 'n de mekaar jaar. 2020 was 'n jaar wat niemand vir ons gedink het ooit sal kan gebeur nie. Dit is 'n sci-fi movie. Nee, as jy dit uitgebring het, is dit nogal 'n goeie fliek gewees het om te kyk. En toe raak dit 'n realiteit. En vanoggend wil ons vir die Here dankie sê. Dankie vir sy getrouheid, maar ons wil vir julle almal ook dankie sê. Ek is so bevoorregd om hierdie mense saam met my op hierdie verhoog te hê. Dat om hierdie pandemie deur te gegaan het en 2020 aan te gepak het met hierdie mense. Ek is lief vir hulle en ons is lief vir mekaar en ons is 'n great team, ek mag dit sê, want ek is deel van hulle, maar ons is 'n great gemeente. En ek wil vir julle dankie sê, dankie dat julle, wanneer het ook al is, of het 21 jaar terug was en of het net laas naweek was, dankie dat julle saam met ons ja gesê het vir betekenisvolle verhoudings. En dankie dat julle dit saam met ons uitleef. En ons gaan nou na 'n videoetjie kyk, na 'n slideshow, en dan gaan Bram met ons so oomblik net 'n gedagte deel oor dankbaarheid. Dankie, ons is lief vir julle.
Ja, dis vandag ons dankbaarheidsondag en een keer 'n jaar dan vier ons hierdie dankbaarheidsondag om eerstens vir Here dankie te sê vir sy goedheid die afgelope jaar. Hierdie jaar is so 'n bietjie anderster wat ons eintlik ook ons 21 jaar van Here se goedheid as gemeente vier, maar ook in jou eie lewe. En ek wil net so kort twee gedagtes met julle deel oor dankbaarheid vanoggend. Die eerste gedagte is dat dankbaarheid, dink ek, is vir ons moeilik. Dit kom nie natuurlik nie. Maar dankbaarheid is ook iets wat ons aan die ander kant hoop gee, as ons dit kan doen. En aansteeklik is vir ander mense om dit te kan doen. Ons is van nature, dink ek, nie ingestel om dankbaar te wees nie. Dis iets wat jy moet kweek in jou binneste. Die eie ek is so ingestel op die behoeftes en die begeertes wat ons het. Is dit nie so nie? Ons dink meeste van die tyd oor onsself en wat ons nodig het. So dit kom nie vir ons baie natuurlik om al die duisende miljoene seëninge wat jy beleef in jou lewe elke dag te tel nie. Iemand met die naam van Eric Hoffer het hierdie woorde gesê: "The hardest arithmetic to master is that which enables us to count our blessings." Die moeilikste wiskunde wat jy in jou lewe sal doen is om jou seëninge te tel. En ek dink ons verstek of ons default is dat ons eerder dryf na die goed toe wat ons nie het nie. Die goed wat ons graag sou wil hê, die goed wat ons begeer in die lewe. Dit is ons default, ons verstek dat ons eintlik na raai goed gewoonlik kyk. En as ek dink aan die woordjie, die Engelse woord entitlement, is dit dat ons voel so maklik dat ek het so hard gewerk. Ek het hierdie jaar het ek dan nou ingesit of hierdie jaar was nou 'n moeilike jaar gewees, soos daai 'n jaar is wat ek verdien wat ek gekry het of wat ek beloon moet word vir wat ek gekry het, is dit nou hierdie jaar wat verby is. En ons vergeet dat die Here eintlik alles wat ons het vir ons gegee het. Of dit nou ons energie is, of ons krag is, of ons talente is, of wat ons geld is, en of dit ons besittings is, of dit jou werk is, alles kom van die Here af. En ek dink dankbaarheid in die Bybel is iets wat nooit aan omstandighede gekoppel is nie. As ons gaan kyk na dankbaarheid in die Bybel, dan sê dit op soveel plekke spesifiek, dat jy kan nooit jou dankbaarheid koppel aan hoe dit met jou gaan in die oomblik nie. Ons is veronderstel om dankbaar te wees, maak nie saak wat in ons lewens gebeur nie. Hierdie twee skrifgedeeltes wat julle sien op die skerm, 1 Tessalonisense 5 vers 18, sê Paulus vir hulle, sê, wees in alle omstandighede dankbaar. En dit is belangrik om my woorde te sien, hy sê nie wees vir alle omstandighede dankbaar nie, hy sê wees in alle omstandighede dankbaar. En as jy nou in 'n storm is, dan sê hy vir jou, jy's in daai storm, moet jy dankbaar wees. Want dit is wat God in Christus Jesus van julle verwag. Die bekende Habakuk 3 vers 17 en 18 in die boodskap, hy sê my vertroue in die Here is nie afhanklik daarvan dat dit met my goed gaan nie. Al is dit so dat die vye boom nie vye gaan dra nie, selfs al vrek al die skape en die beeskrale is leeg, dan sal ek nogtans aanhou om die Here met 'n hart vol blydskap te dien. Ek het al ervaar hoe die Here my uit moeilike omstandighede red. En ek dink dis wat in ons harte moet wees vandag. Maak nie saak of dit vir jou 'n moeilike jaar was en of dit dalk vir jou 'n beter jaar was as die vorige jaar nie, is dat ons dankbaarheid is gebaseer op dit wat God vir ons doen en wat hy alreeds vir ons gedoen het. Dat daar is soveel dinge wat hy al in die verlede vir elkeen van ons gedoen het, en ek dink dit is iets wat aansteeklik raak vir ander mense. Is die feit, as jy wil anders leef as die kultuur in die wêreld waarin ons is, dan is een van die dinge wat jou gaan laat uitstaan, is as almal sê, maar joh, dit is so sleg, en fokus op die negatiewe, dat jy fokus op dit waarvoor jy dankbaar is. Dat jy fokus op die duisende klein dingetjies wat in jou lewe gebeur, en die seëninge
wat ander mense dalk nie tel nie. En jy kan sê, maar ek is ten spyte van slegte omstandighede, is ek so, so dankbaar. Ek dink dis wat ons anders te laat leef. As ander kla, as ander negatief is, as ander fokus op alles wat skeef is en nie reg gebeur nie, en jy kan in daai tyd sê, maar wie wat, ek het nog steeds hoop, ek is nog steeds dankbaar vir dit wat ek het en dit wat ek sien gebeur. Dink ek dit is aansteeklik vir ander mense. Die tweede gedagte wat ek jou mee wil los vir oggend en daarmee gaan ons afsluit, is dat ek dink jou fokus bepaal jou dankbaarheid. Jou fokus. En ons allemaal weet dat as jy op iets fokus, as jy iets verwag, dan kry jy op die ou end dit wat jy verwag. So as jy fokus op die negatiewe, gaan jy die negatiewe op die ou end ervaar en beleef in jou lewe. Ons fokus is iets wat bepaal of jy gaan dankbaar wees of nie. As jy fokus op 'n tekort, dan gaan jy altyd meer wil hê. As jy fokus op negatiewe nuus die hele tyd, gaan jy begin angstig en bekommerd raak. As jy fokus op alles wat kan verkeerd loop, gaan jy naderhand die verkeerde verwag. Maar as jy fokus op die miljoene klein dingetjies wat in jou lewe vir jou tel, wat seëninge is uit die Here se hand uit, wat hy al reeds in die verlede vir jou gedoen het, dan dink ek word ons harte gevul met dankbaarheid, wat oorloop, wat nie kan stil gehou word nie. Psalm 34 vers 6 en 7 sê, hy het my gered van al die dinge wat my lewe bedreig. Mense wat swak is, en hulp nodig het, sien dit raak. Hulle gesig straal van blydskap. Wanneer hulle die Here se hand styf vashou, sal hy hulle nooit teleerstel nie. Kyk maar na my. Ek was swak en hulpeloos. Toe het ek gebid en die Here het my gehelp. Hy het my uit al my krisisse gehelp. En ek wil jou vra vir 2020, is jou lewe bedreig gewees in 2020? Hier sommige wat hier sit wat kan sê, ja, my lewe was bedreig, want ek het siek geword hierdie jaar. Ek wil vir jou vra, 2020, was jy swak gewees? Het jy hulp nodig gehad, dat die Here jou moes dra deur hierdie jaar, tot waar jy hier vanoggend sit en vandag is? As jy kan sê, ja, wil ek vir jou sê, jy kan oorloop van dankbaarheid, as die Here jou gedra het vandag. As jy dink aan 2020 en jou fokus was op die Here gewees, dan sal jy vanoggend hier saam met ons vandag dans en jy sal opgewonde wees en jy sal jubel van blydskap, want jy sal besef, dit was nie my eie toedoen nie, dit was pure genade gewees, dat ek vandag hier is, dat ek 'n werk het, dat ek gesond is, dat ek soveel ander dinge kan ervaar vandag, is pure genade en daarvoor is ek dankbaar. Is letterlik onmoontlik om te kla oor iets en in dieselfde tyd dankbaar te wees daaroor. Dis onmoontlik, jy kan nie al twee doen nie. Probeer maar. Jy kan nie sê ek is dankbaar vir iets en in die volgende sin kla jy daaroor nie. So dankbaarheid is iets wat ons in hierdie wêreld, ons fokus al hoe meer en meer vir ons wys. Vandag gaan ons dankbriewe skryf, as jy nie alreeds het nie. En ek wil jou uitnooi, ons gaan 'n paar sekondes, 'n minuut of wat, gaan ons vir jou kans gee, by die deur het elkeen van julle 'n briefie ontvang. En ek wil hê, jy moet net dink oor die afgelope jaar van jou lewe, oor dit wat jy ervaar het en dit wat jy beleef het. En waarop was jou fokus gewees? Want jou fokus bepaal jou dankbaarheid. En ek wil hê jy moet daar neerskryf waarvoor jy dankbaar is. Dit is jou dank ook aan die Here vir oggend. En ons gaan dit so bietjie later, gaan ons dit hierso voor in hierdie bokse kom ingooi. Daar's ook 'n skakel op die skerm wat as jy by die huis is vir oggend, dat jy daai skakel, jy kan letterlik as jy 'n Android foon het, tik jy net in jou Google Chrome, tik jy net in tiny.cc dankbaar 2020.
en dan kan je diezelfde vormpie daar kry, jy kan jou dankbrief daar skryf, en als je een offer voor ochtend gee, dan kan je ook daar so dit inskryf. En ons gaan een oomblik neem om door 2020 te gaan en te denken aan al die honderde, duisende seëninge wat ons beleef het. Ek weet, ons gaan baie langer as een minuut kan neerskryf, maar ek wil hê jy moet focus op dit wat jij beleef het hier die afgelopen jaar. Aan dit wat in jouw hart gebeur het. Dit wat voor jou een realiteit was, dit wat voor jou een ervaring was hierdie jaar. En ons denk aan die Heerse pad oor impetus die laatste 21 jaar. Sy goedheid oor ons, dit wat ons ervaar en hier beleef het, story op story kan ons vertellen. En jij het ook een story wat jij saam met ons kan vertellen hoe die Heere jou leven hier geraak het. En dan gaan ons vanochtend ons geskenke, ons offers vir die Heere bring. As jy vanochtend een geskenk vir die Heere wil gee, een dankoffer vir die Heere wil gee, kan jy het ook nou gee, as ons het die voorkom ingooi, of jy kan het in een briefie skryf, as jy online is, dan kan jy net die adres intik, en jy kan het later in die volgende maand, kan jy dit ook gee, as jy dankoffer gee. Dit is bydraes wat ons elke jaar gee, bo en behalwe ons tiendes en ons offerandes. Dit kom uit dankbaarheid uit. Dit kom uit die hart uit, maar Heere, eindelijk is het alles wat van u afgekom het, wat ek gehad het hierdie jaar. Of ek nou dink het was baie, en of ek gedink het was moeilik geweest hierdie jaar, ek is dankbaar vir dit wat ek het. En dis een offer wat ons extra gee, en dit is wat ons ook vandag en in die volgende maand gaan gee. So ek gaan vir jou so paar oomblikke gee, ons gaan stil word, en ek gaan vir jou so paar oomblikke gee, en dan gaan ek met die gebed afsluit, en dan gaan ons een vir een kom, en ons gaan die offers gee. So kom ons gee so 'n minuut of wat net kans, dat julle dalk net kan dink, en as julle wat by die huis is, miskien kan julle vir mekaar vertel, waarvoor julle dankbaar is vanoggend, vandag, as julle hierna luister. Kom ons doen dit. Nou, het julle getrek? Het julle gestrek? Is julle los? Kyk, want as die ou nou verjaarsdag vier, dan moet die ou daarom nou celebrate, nee? Pieter, julle doen het al by Peers, en ek het al gesien, groot goeders. So ons moet daarom nou veels geluk, impetus sing, of happy birthday, of wat het ook al is, ek hoop, julle is reg, net die een arm op, en die ander arm op, is julle nou reg, julle is los, nee? Skouertjies los, okay? So ons gaan nou, soos julle reg, net soos, net al achter jou maskerkie, gaan net, woehoe! Nee, kom nou, woe! Pas nou, is julle reg? Ok, so ons gaan nou lekker sing, is julle reg, is jy reg? Die man is jy reg? Ok, gaan jy vir ons tel? Ok, is julle reg? Yes. Ok, maar tenminste is ons reg, so kom ons vat hulle maar, go! Happy birthday to you. Happy birthday.